Die September-uitgawe van Tuis is nou te koop. En in die uitgawe is Ekohuise in die Kollig. Van Tierpoort tot Tesselaarsdal leef lesers groen. Twee McGregor-tuine sal jou asem wegslaan, ondanks extreme hitte en 'n klipbank. En kyk net die spoggerige eco-vriendelike swembad. In die Tuiskombuis maak jou anys soetgoed met vanilje, terwyl Shelley 'n voorstoep opkikker met treffende swart en wit mosaïekteels. Tuis, nou beskikbaar by 'n winkel naby jou.